Goeiedag, baie welkom en 'n groot voorreg, lekker so om saam met jou te reis. Om gestroop te wees van die verlede is een van daai goed wat baie moeilik is, maar wat eintlik soveel bevryding in ons lewens kan bewerkstellig. Soveel vryer kan leef as ons gestroop kan word van die bagasie van die verlede. Die verlede kan soms so swaar bagasie wees wat ons verhoed om vorentoe te beweeg. Soms is ons spyt oor foute of verkeerde besluite wat ons geneem het. Ander kere klou ons vas aan sukses of prestasies en ons vind ons diep identiteit daarin. Maar Paulus herinner ons dat ons ons eerder daarvan moet losmaak na dit wat agter is en ons moet uitstrek na dit wat voor is, wat God vir ons in die toekoms voorberei het. Jesus beloof vir ons in Openbaring 21, dan maak hy hierdie wonderlike, skryf Johannes hierdie belofte, kyk, ek maak alles nuut. Ons identiteit lê nie in die verlede nie. Of ons verlede nie. Goed of sleg, maar in wie ons in Christus Jesus is. En wanneer ons terugkyk, mag ons God se vergifnis en genade soek vir die dinge wat ons pla, en mag ons ook die geskenke raak sien van dit wat in die verlede skuil. Dit mag soms seer of moeilik wees, maar as ons deur die oë van dankbaarheid kyk, begin ons God se hand raak sien elke oomblik. Ek onthou op 'n keer hoe Jaco Strydom die storie vertel het van stroomversnellings en maalkolke, en hy vertel die storie waar hy op die boot op 'n roei avontuur was, waar hy van Parys af Alexander Bay toe geroei het. En dan gebeur daar klomp ontberings op hierdie rivier. Hy sê maar wat, dis nie 'n stroomversnelling in die klippe wat jou boot stukkend slaan wat so groot bekommernis is nie. Dis daai maalkolke wat jou vashou, wat jy nie kan vorentoe beweeg nie. En dit is ons gedeelte ook vir vandag. Ons lees Filippense 3 en ons lees vers 13 en 14. Hy sê, broers, ek verbeel my nie dat ek dit alles al het nie, maar een ding doen ek. Ek maak my los van wat agter is en ek strek my uit na wat voor is. Ek span my in om by die wenstreep te kom, sodat ek die hemelse prys kan behaal waartoe God my geroep het in Christus Jesus. Ek span my in om by die wenstreep te kom. Ek maak moeite om vorentoe te druk en amper die verlede, dit wat agter is. Ek onthou as ons so gehardloop het, was die afrigter altyd so kwaad as ons terugkyk. Het sê, jy kyk nooit terug nie. Want die oomblik wat jy terugkyk, gaan jou opponent by jou verby. En ek span my in om vorentoe by die wenstreep te kom. Met ander woorde, as ek my inspan om daar te kom, dan het ek klaar die saak gesettel. Ek gaan nie agtertoe kyk nie. Wat is daar wat ek in my verlede moet laat gaan? Stel jou voor hoe jy dit in 'n ballon blaas en dit vrylaat in die lug. Dat God jou losmaak hiervan, sodat jy jou hande kan oopmaak vir wat hy in jou lewe wil gee. Dis een van daai goeders dat jy amper nie iets kan ontvang as jou hande vol goed steeds is nie. Miskien wil jy dalk hierdie oulike gebruik om dit wat in die verlede is, dit in hierdie ballon in te blaas en dit te laat gaan. Ons sien ons het as kinders hoe hierdie ballon so oor die vertrek totdat hy maak so snaakse knorgeluid as hy nou so oor die vertrek beweeg, en hoe daai ding nou uiteindelik homself uitgewoed het. Miskien wil jy dit 'n paar keer doen om te sê, ek alles wat ek my terughou, dit blaas ek hier in en ek laat dit gaan. Ek maak my daarvan los. Mag die Here vir my en vir jou vrymaak en mag ons as vry mense losleef van die dinge in die bagasie wat ons terughou in die verlede. Dankie Here vir die goedheid. Here, dankie dat U ons kom vrymaak en maak die Here wil U gee dat ons onsself kan inspann om die wenstreep te behaal. Ons strek onsself uit. Ons maak ons los. Maak U ons los waar ons so verstrengel geraak het. Ons bid dit as U kinders. Amen. Genade en vrede, mag jy vry leef. Ons gesels weer.